Leviticus, hoofdstuk 12. Verder het die Here met Moses gesprek en gesê, spreek met die kinders van Israël en sê, as een vrou swanger word en een seun baar, sal sy 7 dae lang onrein wees, soos in die dae van die onreinheid as sy onwel is, sal sy onrein wees. En op die 8ste dag moet hy aan die vlees van sy voorhuid besny word. Dan moet sy 33 dae in die reinigingsbloed bly. Aan niks wat heilig is, moet sy raak nie, en in die heiligdom mag sy nie kom nie, totdat die dag van haar reiniging voorbij is. Maar as sy 'n dogter baar, sal sy 2 weke onrein wees, soos by haar maandelikse onreinheid. Dan moet sy 66 dae in die reinigingsbloed bly. En as die dag van haar reiniging in die geval van 'n seun of 'n dogter voorbij is, moet sy 'n jaar oud lam as brandoffer en 'n jong duif of tortelduif as sondoffer bring na die ingang van die tent van samekoms, na die priester toe. Die moet het offer voor die aangezig van die Here en vir haar versoening doen. Dan sal sy rein wees van haar bloedvloeiing. Dit is die wet van haar wat baar in die geval van 'n seun of 'n dogter. Maar as sy 'n lam nie kan bekostig nie, moet sy 2 tortelduive of 2 jongduive neem, een as brandoffer en een as sondoffer, en die priester moet vir haar versoening doen, dan sal sy rein wees.